Dit is Pinkstertijd en dit betekent één ding. Ons vier die werking van die Heilige Geest in en met ons. So dit gaan lekker praktisch wees hierdie week. Soos altijd is het my besonderse voorrecht dat jy saam met my kuier vandag en tyd maak vir jou eie geestelike versorging. Ek beskou dit as 'n voorrecht om Godse woord te kan bring, ook vandag hier vir jou. Wil jy nie 'n kers nader sleep in jou huis en het saam met ons aansteek wanneer ons saam in solidariteit vir ons landse mense staan nie? Maak nou jou oë toe en dan haal net lekker diep in en uit asem. Kom ons dink aan die mense wat geliefdes aan die dood moes afstaan die laaste ruk en wat treur. Kom ons dink aan mense wat tans baie ernstig siek is en afhanklik is van God. Kom ons dink nou aan die mense wat geweldige ekonomiese uitdagings ervaar tans en wat op barmhartigheid moet staat maak. Kom ons dink aan die wat nie meer werk het nie, al doen hulle wat reg is. Kom ons dink aan die wat regtig vandag niks het om te eet nie, koud slaap en moedeloos is. Kom ons dink aan die mense wat depressief is, hopeloos is, moeg is, frustreerd is. Dink nou vir 'n oomblik waar jy dalk 'n klein verskil kan maak. Iets wat jy kan doen, gee, deel, leen. Iemand wat jy kan bel, voorbid of sommer net omgee. Sit in dit en laat die Here vir jou wys. Amen. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Sal vir my voorsien, soos 'n basing vir sy kinders, gee hy meer as wat.
rol van die lewe. Soos jy ouer word, groei jy, jy word langer, jy kry meer spiere of vetrolletjies. En dit is 'n natuurlike ding wat gebeur. Nou net so is dit met ons spirituele lewe. Jy groei, jy verstaan dinge meer vandag as gister. Amper asof daar laag op laag bykom in hierdie lewe. En so is dit ook met die saligsprekinge wat ons hierdie Pinkstertyd gaan doen. O, en vir die wat nie weet nie, dit is hierdie ridiculous stellings wat Jesus maak aan die begin van Matteus 5. Elke keer as ek het lees, dan is my hok net weer geskit en baie teoloë worstel oor wat hierdie nou regtig beteken en hoe dit geïnterpreteer moet word, want soos ek gesê het, dit is ridiculous wat Jesus daar sê, as jy sommer net so vinnig daarna kyk. Ek het oor die jare heen begin besef, miskien moet ek hierdie statements van Jesus lees, soos ek gegroei het daarin, sonder om enige van hierdie groeifases of la weg te gooi. Nou hier gaan het nie oor die een regte manier van verstaan nie, maar verskeie maniere van verstaan wat bo op mekaar gebou word. Kom ek verduidelik het so. Almal van ons, of meeste mense, hou van pizza. So kom ons begin daar. Pizza begin met die deeg as basis, wat eintlik niks minder is as 'n variantie van droë brood nie. Droë brood is great. Ek bedoel, dink net vir 'n oomblik aan 'n vars, warm rolletjie wat nou net uit die oond uit kom. Ek bedoel, dis fantasties. Dit is so lekker. Maar kom ons sê, jy staan met jou droë brood in die hand en strooi dan 'n laag lekker hoeveelheid kaas bo oor daardie brood en smel dit. Die brood en die kaas saam is uit hierdie wêreld uit, baie beter as net die brood alleen. So nou begin jy dink, brood op sy eie is maar eil. Toe jy net brood gehad het, was het wonderlik, maar nou het jy kaas by. Maar kom ons sê, jy staan nou met jou droë brood en kaas daarop in die hand en jy begin avocado, spek, salami, pineappel, pepperoni, sampioene en allerhande sause op het sit. My vriend, dan het jy so pas die wonderwêreld betree van iets wat ons noem pizza. Hoe ongelooflik proe hierdie kombinasie van brood, kaas en toppings nie saam nie. Nou, al die dele op hulle eie is lekker, maar wanneer dit saamkom en die een ding bou op die ander, is dit uit hierdie wêreld uit. So is dit met ons geestelike reis in die lewe, en veral in my opinie, hoe ons hierdie teks in Matteus 5 moet benader. So Matteus 5 is 'n teks wat groei op jou soos pizza gebou word, laag op laag. Nou kyk, ons tafel is nou gedek om hierdie geestelike pizzas van ons te bou. Nou kom ons begin brood en kaas en lekker dinge met teologie en egtheid vleg en kyk waar kom ons uit. As jy na presidente, generaals en leiers oor die algemeen kyk in die nuuswêreld, hoor jy een refrein. Gelukkig of geseend is die wat sterk is, die wat kan feesvier, die wie se weermag ryk genoeg is om die beste bomme te besit, die wenners of wie ook al bo uitkom. Hoe in teenstelling met hierdie teks in Matteus 5 vers 3-12. Gelukkig is die mense wat weet hoe nodig hulle God het, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is die treurendes, want God sal self hulle trane afvee. Gelukkig is die wat sag van hart is, want die nuwe aarde sal hulle erfporsie wees. Gelukkig is die wat honger en dors na wat voor God reg is, want hulle sal hartsverlange bevredig. Gelukkig is die wat met ontferming uitreik na mense in nood, want God sal hom oor hulle ontferm. Gelukkig is die wie se harte volkome op God gerig is, want hulle sal vir God sien. Gelukkig is die vredemakers, want God sal vir hulle sê, julle is my kinders. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van wat voor God reg is, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is julle wanneer julle bespot en vervolg word en allerhande leuns oor julle versprei, omdat julle my disippels is. Wees bly, ja, jubel daaroor, want God sal julle ryklik daarvoor beloon. Onthou, so het hulle die profete voor julle ook vervolg. Nou, Jesus het altyd liefde bo wraak gekies as het by vyande kom. So wat hier gebeur is nogal vreemd vir ons ore, want Jesus kom maar net so wel gesê het, gelukkig is die wat met bomme gegooi word, of die wat sonder 'n dak is. Gelukkig is die losers en die wat huil oor vriende wat dood is. Dit val baie vreemd op 'n mens se ore, nê? Enige Griekse spesialist sou vir jou sê dat die woord geseend of gelukkig nie heeltemal vasvat wat Jesus hier bedoel nie. Dit is meer 'n uitbindige, jy is so lucky, jou lucky fish, hoe ongelooflik gelukkig is die ongelukkig is wat Jesus eintlik sê. Interessant genoeg is daar verskeie mense, selfs psigiaters en sielkundiges wat Freudse idees volg en dat hierdie saligsprekinge vir hulle 'n goeie bewys is dat Jesus patologie gehad het. Hulle kan gewoon nie insien wat hier aangaan nie en sien dit as bravade van Jesus.
So wat is hierdie saligspreker dan nou? Is het machoïsme of is het buitengewone wijsheid? Nou kom ons stel het sommer reguit. Is hierdie saligspreker pathologisch of is dit waar? Nou indien dit waar is, hoekom motiveer die kerk nie armoede en droefheid en vervolging en swaarkry nie, maar staan eigenlijk op tegen hierdie dinge deur programme te bied wat het eigenlijk teenwerk? Wat ons natuurlijk met geen ander keuse laat als om die vraag te vragen: wat beteken hierdie saligspreker dan nou eindelijk voor ons nie? Wat my terugbring bij ons pizza. Hoe meer ek ontwikkel als mens, hoe meer sien ek hoe hierdie tekst dieper betekenis kry soos iets wat als een droë broodjie begin het en progresseer na iets met die wonderlikste, lekkerste kosse daarop. Jy moet hier raak sien dat die brooddeel van hierdie pizza bly. Het is nie weg nie. Daar het net ander dinge bygekom wat het soveel ryker maak, maar die brood bly. Wat bedoel ek? Kom ek begin by die droë brood van hierdie tekst, of anders gestel, my eerste fase van hoe ek die tekst verstaan het, hierdie saligsprekeringe, wat ek noem in limbo beloftes. Nou my heel eerste verstaan van dit was het type van een sopbeen wat Jesus maar uitgegooi het vir die ongelukkiges, so dat hulle net bietjie beter kan voel oor hulle self en hulle omstandighede. Maar gelukkig het dit daarom verander soos my geloof gegroei het, en kon ek dit as echte beloftes begin verstaan, wat centraal is tot Jesus' boodskap. Nou Jesus kon hierdie beloftes maak aan mense. Hy het immers geweet waarvan hy praat, omdat hy daar vandaan kom. En Jesus laat het duidelijk blyk, dat die ongelukkiges se swaar kry nie ongesiens voorbij gaan nie, en die beloning sal kom. Ek weet dat die idee van een toekomstige beloning vandag so bietjie uit die mode uit is, want ons beheptheid met onmiddellike satisfaksie vandag dwing ons om te vra, wat bring dit nou vir my in die sak? Wel, niks nie. Maar is dit nie juist wat mense hoop gegee het in konsentrasiekampe onder apartheid, slavernij, misbruik en omstandighede van ellende nie? En daarom wil ek hakke inskop en sê, as ons met hierdie tekst beweeg, mag ons nooit die beloning in die toekoms gering of onderskat nie. Mense wat vastgevang is in pyn, gebroken huishoudings, ekonomiese chaos, vrees en geweld, aan hierdie mense beloof Jesus 'n tyd wat baie langer sal strek en meer substantieel sal wees as hierdie tyd waarin jy tans verkeer. 'N tyd van gezondheid, heelheid, plezier en vrede, 'n tyd van beloning, dit is so wonderlik en iets waarin jy kan vasthou vandag vir een dag. Maar, daar is meer, die fase wat ek noem, die teenoorgestelde rigting. Dit is waar ons lekker kaas by daai droë broodjie vol beloftes voeg. Ons het nou gesien, beloftes is goed en wonderlik, maar dit help nie met die onmiddellike nood nie. Nou soos ek oor jare in hierdie tekst gegroei het, het ek begin sien hoe hierdie tekst toch ook iets te sê het vir die hede, maar op 'n ander manier as wat ons wêreld ons tans forceer om te dink. Dalk het van julle al gewonder, jy weet, as ek net die lotto kan wen, dan sal dinge daarom goed gaan. Wat jy eintlik sê is, jy wil net 'n punt in jou lewe bereik waar jy nie iets hoef te doen wat jy nie wil doen nie, en dat jy alles kan doen wat jy wil doen. Kom aan, ons allemaal het al gedink. Dit mag ook baie van ons drome wees, maar dit is beslis nie Jesus' droom soos dit vervat is in hierdie saligsprekening. Hierdie tekst sê redelijk duidelik dat God die wêreld vanuit 'n heel anderste perspektief beskou. Trouwens, het lyk of God die armes en die wat treur verkies bo die Fortune 500 maatskappye en supermodelle wat in Milaan op die planke loop, lyk vir my Jesus verkies Rwanda eerder as Monte Carlo. Daar is baie plekke in die Bybel van die type mense wat Jesus se aandag getrek het, die weduwee wat haar laaste 2 sente gegee het, 'n korrupte belastinggader wat so angstig was dat hy 'n boom geklim het om Jesus te sien, 'n naamlose kind, 'n vrou wat reeds 5 mislukte huwelike gehad het, 'n blinde bedelaar, 'n prostituut, 'n melaatse. Mooi lyf, mag, koneksies, netwerke en 'n kompeterende instink mag ook vir 'n persoon sukses bring in 'n samelewing soos ons in. Maar hierdie kwaliteite kan dalk die koninkryk van God by jou laat verbygaan sonder dat jy dit weet. Afhanklikheid, hartseer, bekering, verlange na verandering, dit is die hekke van die koninkryk van God. Wanneer jy nêrens anders meer het om heen te draai nie, mag jy dalk net vir Jesus raak sien as jou enigste hoop in die lewe. Nou,
Deur geen keuse van hulle eie nie, vind arme mense hulle self in 'n postuur wat die genade van God pas. In hierdie staat van behoefte, afhankelijkheid en renons in hierdie lewe mag hulle dalk net Godse gratis geskenk van liefde ontvang. So die vraag in die hier en die nou is of my eie houding die van 'n arme mens reflekteer. Erken ek maklik my nood? Maak ek gereeld staat op ander mense en God? Waar lê my sekuriteit? Is ek meer geneig om te kompeteer of om deel te neem? Kan ek onderskei tussen noodsaaklikhede en luksehede? Is ek geduldig? Klink die saligsprekinge vir my meer na goeie nuus of meer na 'n roskam? Vandag kyk ek na die saligsprekinge nie as 'n verlammende stellings nie, maar as merkwaardige insigte in die misterie van menslike bestaan. God se koninkryk draai die tafels heeltemal om. Mense wat ryk, suksesvol en mooi is, mag dalk deur die lewe gaan in staat maak op hulle natuurlike gawes, terwyl mense wat nie sulke natuurlike gawes het nie en tegnies ondergekwalifiseer is vir hierdie wêreld, mag dalk net na God draai in hierdie tyd van nood. Maar daar is ook meer as selfs hierdie fase en 'n ander verstaan van die teks. En dit is waar ek meer wil uitbrei in ons Pinksterweek, as ons hierdie tekste een vir een gaan hanteer en as ons prakties raak. Soos Jesus het nie net vir ons brood gegee nie, en daarmee bedoel ek 'n ideaal en beloftes om na te streef eendag wanneer ons sterf nie, maar hy het ook vir ons kaas daarop kom smelt, en daarmee bedoel ek, die tafels is omgekeer op 'n suksesgedrewe samelewing. En nou kom Jesus met 'n pizza skyfie, wat 'n eenvoudige formule van 'n psigologiese waarheid kom neerlê, en ek sal meen die diepste vlak van waarheid wat ons kan weet op hierdie aarde. Ek noem dit die psigologiese realiteit. Wat bedoel ek met hierdie fase van my verstaan van hierdie teks, Matteus 5? En die saligsprekinge ontbloot dat wat sukses in die koninkryk van God ons ook ten sterkste bevoordeel in die hier en die nou. Dit het my baie jare op my geestelike reis geneem om hierdie feit raak te sien. Die vorige twee was redelik obvious om te verstaan en af te lei. Maar nou begin ek het voel ook, regtig voel en groei daarin op 'n daaglikse basis. Hierdie teks gooi my nog elke keer van balans af as ek het lees, maar het gooi my vooral van balans af omdat ek in dit iets met soveel waarde sien wat my eie armoede keer op keer kom ontbloot. Hieroor gaan ons gesels in hierdie Pinkstertyd en ek wil as inleiding vanoggend baie prakties oor die eerste drie saligsprekinge gesels aan die hand van wat ek noem 'n psigologiese realiteit. Gelukkig is die mense wat weet hoe nodig hulle God het, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is die treurendes, want God self sal hulle trane afvee. Gelukkig is die wat sag van hart is, want die nuwe aarde sal hulle erfporsie wees. Ek sal nooit vergeet, een middag, het was 31 Desember op Jeffreys Bay, en ek en Natasha en haar ouers sit in 'n restaurant, en eet 'n lekker middagete, en na ruk kan ons hierdie uiters ongeskikte mense, wat so oorkant ons sit, omtrent nie meer verdra nie. Dit waar hulle praat, hoe hulle van ander praat, hoe magtig hulle is, en hoe untouchable. Hierdie mense is toe al die tyd een van die mees bekende musiekgroepe in Suid-Afrika op daardie stadium. Hulle vloek en spot sommer al die skares mense wat vanaand na hulle gaan kom kyk en ten duurste betaal het daarvoor. Hulle voel niks vir niemand nie. Nie vir jou wat hulle betaal nie, ook nie die arme swart kelnerin wat niks reg kan doen nie, want hulle het gearriveer, en hulle het gearriveer, want hulle is super suksesvol, gemeet aan die wêreldse standaard. Hulle is nie afhanklik nie, van niemand nie. Sagmoedigheid is nie eers in hulle woordeskat nie. Paar maande later lees ons weer van hulle, hulle lewens val uit mekaar uit, huwelike is rampspoedig, dwelmverslawing, alkoholisme, en wie weet wat nog alles. So het ek het al baie gesien met mense in die kerk ook, nie net met bekendes nie. Dan dink ek sommer so aan mense wat ek en Natasha al so langs die pad ontmoet het in die lewe. Mense wat ons noem diensknegte, dokters en verpleegsters in die staatsdiens, wat met die outcast werk van die wêreld, 'n geleerde professor wat 3 keer 'n week in die armste gemeenskappe ingaan en help om klein besighede of produkte te ontwerp wat daklooses kan help regop kom in die lewe. Die veearts van Engeland wat nou Mosambiekse boere help met hulle patetiese kuddes. Die arm vrou wat elke dag die ryke se kinders opvoed. Die student wat meisies in die rural dele van Mosambiek 'n gevoel van behoort gee deur hulle te leer net bal speel. Hier is die snaakse ding. Ek was heeltemal bereid om hierdie mense te eer en te admireer vir dit wat hulle doen, want dit is ongelooflik wat hulle doen. Wat ek nie op voorbereid was nie, is om hulle te beny.
dis iets wat binnen my gebeur het. Toch as ek so dink, en hierdie twee groepe, waarvan ek nou net gepraat het, so langs mekaar sit, die sterre en die diensknegte, staan die diensknegte vir my soos 'n paal bo water uit. Sonder enige uitsondering spandeer ek eerder tyd tussen die diensknegte as tussen die sterre. Hulle besit kwaliteite van diepte en rykheid en selfs vreugde wat ek nog nêrens anders kon kry nie. Diensknegte werk vir lae salarisse, lang ure en geen applous nie. Hulle mors hulle talente en vaardighede op die armes en die ongeleerdes. Iewers in die proces om hulle lewens te verloor, het hulle dit gevind. Die afhanklik is en sagmoedig is, is inderdaad geseend. Hulle eet pizza, nie net droë brood nie. Om dit te kan raak sien, gaan 'n bereidheid van groei van jou kant af vat. Anders gaan jy dalk vashak, net by die hoop vir een dag. Wat goed is, maar jy gaan uitmis op die diep, diep vervulling van hierdie waarhede. Vanaand kuier ons 'n bietjie verder, en ons hou dit ook lekker kort, sodat jy dit makkelijk kan volg in hierdie volgende week. Ek wil jou vra om te commit, en saam met ons te kuier gedurende hierdie Pinkstertyd. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons hier kan saam wees. Dankie dat ons in 'n tyd kan ingaan waarin ons U vier, waarin ons die Heilige Gees vier, waarin ons God die Vader vier, waarin ons saam in die drie eenheid staan in hierdie dans van die lewe, ons spiritualiteit, daar waar ons werk en speel en bly en asemhaal, maar ook daar waar ons in 'n diep, diep verhouding met U staan, waar ons weet dat U ons nooit los nie. Ek bid, Here, dat U ons Pinkstertyd in die besonder sal seën in hierdie volgende week. Ek bid, Here, dat U vir elke persoon tyd sal gee om na dit te kyk en in dit te groei en regtig erns te maak met dit wat ons probeer deurgee. Mag ons as 'n gemeente so in afsondering saam iets van die Gees ervaar en voel en vier in hierdie week. Ek bid dit in U naam alleen. Amen.
Vrienden, ons het enkele afkondigings vandag. Eerstens, as jy niet inskakel by Lux Mundi of nou wel, wil ons vir jou baie welkom sê. Hier is enige iemand welkom en jy kan kom net soos jy is. Ons het geweldige waardering dat jy ons deel maak van jou geestelike reis en dit is vir ons een voorreg om hiervan deel te kan wees. Dankie dat jy inskakel. Tweedens, hierdie was ons eerste Pinksterdiens oor die saligsprekinge van Matteus 5 en ons gaan vanavond aan en ons gaan voort met dit in hierdie hele week tot donderdag toe. Ons sal elke dag vir jou die betrokke aandse skakel stuur of jy kan dit op ons YouTube kanaal kry. Gaan subscribe asseblief op ons YouTube kanaal waar jy alles sal kan volg wat ons doen. Derdens, een groot dankie aan elkeen wat in spite van moeilike tye steeds bydra aan die kerk. Ons werk uiters omsigtig met ons fondse en dit stel ons in staat om te kan bydra tot ons gemeenskap op vele terreine. As jy nog nie bydra nie, wil jy dit nie asseblief oorweeg nie. Onthou, daar is geen verpligting nie en ons bedien jou graag sonder enige verwagting, net soos jy is. Laastens, onthou dat jy kan help in hierdie tye van nood en jy kan ook hulp ontvang. Daar is baie behoeftes hier buite. Skakel asseblief met ons noodverligtingshande, vaar ons gemeenskapsentrum, as ook met elke cent. Jou bydra en vir al jou fisiese hulp is baie nodig tans. Ontvang nou die seën van die Here. Ek seën jou in die naam van God die Vader, wat vir jou lief is net soos jy is, en jou wil seën in jou omstandighede. Ek seën jou in die naam van Jesus Christus, sy seën, wat jou net daar waar jy is wil ontmoet en saam met jou huil, treur, help, sagmoedig wees en afhanklikheid sit, en sal met jou honger en dors na wat reg is. Ek seën jou in die naam van die Heilige Gees, wat heeltyd in en met jou is, en wat jou lei om vanuit jou omstandighede met hoop te lewe, daar in die markplein. Vrede vir jou, tot vanavond, tot ziens.